'N Hartlike welkom van my, Pastoor Pieter van Wyk van die pragtige dorpie Bultfontein in die Vrystaat. Ek het vanmôre wakker geword met hierdie gedagte. Waarom dink mense altyd so min van hulle self? En nou praat ek van Christenmense, ek praat van kinders van die Here, ek praat van kerkmense. Waarom is hulle altyd geneig om so min te dink van hulle self, wanneer God se woord so baie dink van hulle, en God in sy woord sê hoe kosbaar hulle is, en hoe waardevol hulle is, en hoe belangrik hulle is, en hoe goed hulle is, en hulle net opbou. Dan dink ek by myself dat, jy weet, as Sadrag, Mesach en Abednego, as die vier oond hulle nie eers kon onderkry nie, om die doel van God in hulle lewens te bewerkstellig nie, en die leeu in die leeukuil nie eers vir Daniël kon onderkry nie, om God se wil te laat vervul nie, en die Jericho se mure nie eers vir Josua kon onderkry nie. En so kan ons noem, voorbeeld vir voorbeeld in God se woord. En nie eers die dood vir Jesus Christus kon stop nie. Hoeveel te meer kan niks en niemand ons stop wat in Christus Jesus is. God se woord sê, ons is in Christus Jesus. Ons sit saam met hom aan die regterhand van God die Vader. Man, jy's gevul met autoriteit. Jy's gevul met krag. Jy's 'n gevaarlike man, jy's 'n gevaarlike vrou. Niks kan jou stop nie. Hoorie, as jy gevul is met God se gees, as jy gevul is met God se krag, as jy gevul is met die heerlikheid, die doxa, kan niks jou stop nie. Dan sê die woord van die Here, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee. Geen siektetoestand kan jou stop nie. Geen omstandighede kan jou verhinder nie. God wil net die beste vir u hê. Ek wil hê u moet dit snap vanmôre. Ek ervaar net daar's miskien iemand wat vanmôre moedeloos is. Iemand wat vanmôre voel, Here, ek weet nie of ek so kan aangaan nie. Ek wil vanmôre sê, jy kan. Weet wie jy is in Christus Jesus. Weet wie jy is. Moenie twyfel in jouself nie. Moenie twyfel in God se woord nie. Moenie twyfel in God se krag nie. As hy dit vir almal hierdie ouens gedoen het in die woord wat ek vir jou die voorbeeld gelees het of gesê het van, en sê Filippense, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee. Ek wil jou vanmôre bemoedig. Ek wil jou aanmoedig. Ek wil vir u sê, jy is kosbaar vir die Here. As hy dit vir Daniël kon gedoen het, Josua kon gedoen het, Sadrag, Mesach en Abednego kon gedoen het, as Jesus die dood hom nie eens kon ondergekry het nie, kan dit vir jou ook nie. Jy wat vol is van God se krag, mag die Here jou seën. Mag die Here jou gees opwek en jou so sterk maak. Ek wil net kortliks vir jou gebed doen. Vader, onse Vader, Elohim, Skepper van hemel en aarde. Ons kom na U toe in die goddelike naam van Jesus Christus. En ons verklaar vanmôre dat hierdie kort woord 'n effek gaan hê op mense se lewens. U verander dit nou na 'n positief toe in die naam van Jesus Christus. En al die lof en eer kom U toe in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën. Jy's kosbaar vir die Here. Tot 'n volgende keer. Baie seëninge.